Hallo weer en welkom hier bij ons Verdenkingtijd saam. Het is lekker dat jij hier zo is vandaag. En ons is bezig om te kijken naar die komst van Jezus Christus en hoe kom Jezus af aarde toe gekom het. Want het is decembertijd en ons vier hier gewoonlik saam ons vrienden en familie. En vandaag gaan ons kijken naar een van die grootste redes hoe kom Jezus gekom het. En ons kyk het in Johannes 9 vanaf vers 39 tot 41. Hij sê, toe het Jezus gesê, ek het naar hierdie wereld toe gekom om te oordeel, zodat die mensen wat niet kan zien, nie, kan zien. En die wat sien, hulle blindheid kan ontdek. Van die fariseers wat bij Jezus was, het vir hom gesê, ons is toch niet blindes nie. Jezus het hulle geantwoord, as julle blindes was, sou julle nie sonde gehad het nie. Maar nou beweer julle dat julle kan sien, daarom bly julle sonde staan. So hierso kom leer Jezus ons iets van, hy het gekom om te oordeel. Nou ek denk, hier is een baie snaakse ding om te hoor, want ons sê gewoonlik, weet, die Here oordeel ons nie en hy het ons net lief. Maar die oordeel wat Jezus gekomen het om te brengen, sê hy dit in die gedeelte. Eerstens, die oordeel laat blindes weer zien. Wat bedoel ons daarmee? Hij kom wijs vir die blindes wat nooit gezien het nie, hoe lyk het om te zien? En wat moet hulle zien? En dan zien hulle. En dan ook vir die mensen wat wel zien en denken hulle is heilig en dien die Here, wijs hy dan ook wat verkeerd is in hulle leven, waarmee hulle sikkel, hulle blinde kolle ook aan. So Jesus kom bring daai oordeel van, hy wys ons wat is reg en wat is verkeerd, wat moet ons op fokus, wat moet ons nie op fokus nie. En sodoende bring hy die oordeel na ons toe. Nou die oordeel is nie altyd 'n slegte ding nie. Ons denk altyd is verskriklik sleg, maar dit is eintlik ook positief. Want hy laat die blindes weer sien. Die mense wat vir jare lank leens glo in hulle lewe, glo hulle is nie goed genoeg nie, glo hulle kan nie iets doen nie, glo hulle kan nie 'n verhouding met Jesus hê nie. Kom Jesus en hy bring daai oordeel en sê maar daar is leens wat jy glo, daar is verkeerd, hierdie is wat jy moet na kyk. Sodoende sien mense weer, so is eintlik 'n wonderlike ding. En dan ook vir mense wat saam met Jesus op pad stap en wat in kerk is, kom wys ons maar daar is 'n sekere blinde kolle wat jy dalk hier raak sien, sekere goed wat jy doen, wat nie altyd reg is nie. Dit klink altyd hard en nie lekker om te hoor nie, maar toch kan het ons ook help om te werk aan daai goed, dat ons blinde kolle kan reg maak en dat ons weer natuurlik kan sien. So die oordeel, Jesus het gekom vir dit. Hy het gekom om oordeel te bring, sodat hy ons kan wys, waarin kan ons werk. So, dit is eintlik ook 'n goeie ding. So Jesus, dankie dat u gekom het om ons die oordeel en die regte oordeel te wys in hierdie lewe. En kom ons bid ook hierdie nou vandag, dat ons sal God se oordeel in ons lewe raak sien en dat ons uit dit uit natuurlik ook sal groei. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u gekom het af aarde toe. Here, ek dink dis punt 1, dat u ons so lief gehad het, dat u gekom het. En Here, dankie dat ons kan hoor ook vandag, u het gekom om ons te wys wat is reg en verkeerd. U het daai oordeel gebring, sodat ons kan sien, dat ons kan leer en dat ons kan groei uit dit uit. En Here, ek bid vir elkeen wat vandag nie sien nie, vir elkeen wat leens glo. Here, mag u hulle help om weer te sien. En dan natuurlik bid ek van die wat alreeds sien, Here, dat u hulle sal help om die blinde kolle raak te sien. En dat hulle sal leer uit daai goed uit en dat hulle mense sal wees wat werklik waar in die lig lewe. Dankie Here dat ons kan weet u gekom het vir hierdie wonderlike rede. En Here help ons ook om dit te glo. In Jesus naam bid en vra ons dit. Amen. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het ook. Ek wil jou weer eens herinner ook aan ons livestream en al die platforms waarby ons dienste môre uitgaan. Maak seker jy skakel ook daarin. Vir die res van jou dag mag dit goed gaan en ons sien jou weer.